Psalm 146 vers 1 Ek wil die Here prys. Ek wil die Here prys solank ek lewe. Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is. Ek wil hierdie oggend uur hier begin met 'n baie belangrike vraag. Waarop bou jy jou lewenshuis? Op wie vertrou jy? Omdat daar is so baie dinge in die lewe wat jy en ek graag wil bereik. Daar is so baie dinge waarop ons ons ideale stel. Nou is die vraag op wie vertrou jy in al hierdie vooruitsigte van die lewe. Wie is die een aan wie jy jou lewe toevertrou dat die een jou kan help en kan dra en kan versorg en kan voortlei op jou lewenspad. Hier kom die Psalmdigter met een van die laaste Psalm gedeeltes, 'n baie pragtige en 'n baie bekende Psalm gedeelte en sê Moenie op mense vertrou by wie daar geen heelte vinde is nie. Want as dit die dag gedaan is met die mens, dan is dit ook gedaan met ons sy planne en al sy ideale. Maar dan sê hy ook verder: Welgeluksalig, gelukkig is die mens wat sy vertroue in die Here stel, die mens wat die God van Jakob het as sy hulp en as sy verwagting is die Here die een in wie jy vandag jou vertroue stel. Is die Here die een in wie jy al jou verwagtinge en met wie jy al jou verwagtinge koester? Is die Here die een met wie jy dit sal waag in jou lewensgedagtes, in jou lewensideale, in jou lewensvooruitsig? Want Dan staan soveel mooi dinge geskrywe deur die psalmdigter van hierdie God. Hy is die een wat getrou bly. Hy raak nooit ontrou nie. Hy laat reg geskied aan die verdruktes, hulle wat alself benoud voel, hulle wat alself vasgevang voel in bepaalde lewensomstandighede. Hy gee brood aan die hongeriges. Hy voet in versterk in die lewensonderhoud en hy voet in versterk ook met die brood vir die ewige lewe. Hy bevry die gevangenes. Hy maak die bande los van hulle wat onself vasgeketting voel aan dinge waarin hulle nie vasgeketting vasgeboei wil wees nie. Hy laat die blinde sien. Hy maak die oë oop van hulle vir wie dit duister geword het in die lewe. En dan is daar 'n tweede pragtige eienskap, hy is getrou en hy staan daar en hy het die regverdiges lief. Hy is lief vir hulle wat in die regte verhouding tot hom lewe. Hy beskerm die vreemdelinge, hy help weeskinders en weduwees, maar hy verster ook die pad van die goddelose. Dit is mos die moeite werd om op God te vertrou. Dit is mos die moeite werd om vir die Here te kies. In hierdie lewe, te midde van hierdie lewensomstandighede, en alles wat daar vir ons elke dag mag wees ook hierdie dag, vaag dit met God, sê die psalmdigter. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob het as sy help. Hy sal nooit teleergestel staan nie. Hoekom sou ons dwaas wees en ons vertroue op iets anders plaas? Hoekom sal ons dwaas wees en nie vir God kies? Probeer dit hierdie dag stel al jou vertroue in die Here in alles wat jy sê en dink en doen waag dit met God en kyk na die uitkomste so verseker as wat ek hier besig is om hierdie Psalm gedeelte aan jou voor te hou so seker is ek van God se hulp en bystand ek sluit af met die woorde van Psalm 121 slaan my oë op na die berge Waar sou my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Wat trou bly tot in ewigheid en wat nooit laat vaar die werke van sy hande. Kom ons bid saam. Here, staan ons by in hierdie dag dat ons in volle vertroue en in volle oorgawe aan U sal lewe en sal werk. Dat ons op Niemand anders sal vertrou as net op u alleen. Dat ons op geen ander saak ons vertroue sal plaas as net die saak van u en Christus Jesus, die saak van die kruis, die saak van die opstanding. Want Here, ons weet hy het gedra wat ons self hierdie dag nie kan dra nie. Leer ons om met oorgawe, entoesiasme te vertrou op ons saligmaker Jesus Christus leer ons so te lewe dat ons ons hulp in ons verwagting altyd van u verwag om Jesus naam amen